Wat vernietig die pankreas? Die vernietiging van die pankreas begin nie binne in die pankreas nie. Dit begin in die spiere, in die lewer en oral in die liggaam waar 'n hoë glikose dieet vereiste stel vir die pankreas om meer insulien uit te plaas. Hierdie oorlading van die pankreas veroorsaak dat die pankreasselle, die beta-selle, nie meer kan byhou nie en dit veroorsaak dat hulle groter word en skade kry. Hulle word ook minder en stresproteïene bou op. DNA veranderinge vind plaas. Op die einde van die dag gaan daardie beta-selle uitbrand. Doen die karnivoor dieet voordat jou beta-selle uitbrand. Kom af van 'n hoë glikose, hoë koolhidraat, hoë saadolie dieet. Die karnivoor dieet in my opsie is die beste opsie daarvoor. Ons doen ook die ketovore en as ketovore jou beter pas, dan kan ons daaroor praat as dit jou beter pas. So, my nommer is in die bio. Ons kyk na watter opsie gaan jou die beste pas. As dit nodig is om aanpassings te maak volgens jou situasie, dan gaan ons dit doen. Ek coach al vir 5 jaar op die karnivoor dieet. Jy's uniek, jy het 'n unieke omstandigheid en ons kyk daarna. Natuurlik bespreek jy alles met jou dokter, maar my nommer is in die bio sodat jy 'n beter gesprek met jou dokter kan hê, sodat jy die kennis kan hê watter vrae om vir jou dokter te vra, want hy moet jou help om jou medikasies byvoorbeeld aan te pas soos dit nodig is.